Here. Is koud daar buite, maar wie jy, die reën val heerlik. Prys die naam van die Here. Ons aanlyn kykers, welkom. Nog daar lekker snoesig onder die warm komberse, maar mag jy ook vanmôre ontvang. Mag jy ook vanmôre net die hart oopmaak vir die Here. Kom ons staan net so ons buig die hoofde. Hemelse Vader, baie dankie Here. Dankie dat U genade weer vanmôre vir ons nuut is. Dankie dat ons weer kan kom na U troon van genade. Dat ons van U kan ontvang, Here. Vader, dat ons kan weet ons is U hartse punt. U het ons lief met 'n ewige liefde. En Here, ons kan net vanmôre kom en ons harte oopmaak en alles by U voete neerlê. Ons kan vra, Here, dat U vir ons onderneem, dat U ons weer ons menswaardigheid teruggee, dat U ons sal optel, Here, en dat U ons sal lei deur U Heilige Gees. Vader, ons bid vanmôre dat ons harte ontvanklik sal wees vir U woord. Seën die prediker se lippe. Vader, gee dat daardie woord lewend sal uitgaan en dat ons daardeur sal verander en U sal volg, Here, en op die nou pad sal bly, Here. En Vader, 'n aanwinst sal wees vir almal. Vader, seën ook vanmôre elke blymoedige gewer. Vermenigvuldig soos U alleen kan, Here, en voorsien vir ons in die grootheid van U heerlikheid. Here, ons draai hierdie diens aan U op. Kom in U volheid en in U krag. Vader, help ons om daardie altaar van aanbidding te bou en U naam en alles te verheerlik. Ons bid dit in Christus Jesus naam vanmôre en almal sê amen. Loof die Here. Ons gaan nou die Here net vir die orde van die diens gou gee. Ons gaan die Here dien met ons met lofprys en aanbidding. Tydens die sing van die eerste lied gee ons vir die geleentheid om die tiendes en die offerandes na die skatkis te bring hier voor. En weet dat God elke blymoedige gewer ryklik sal seën. Daarna gaan ons vir Marike Botha geleentheid gee. Dis vir my so kosbaar wanneer iemand 'n liedjie skryf en daardie skrywer van daardie liedjie, hy moet een of ander tyd ook gesing word, hè? So ons gaan haar vanmôre die geleentheid gee waarna pastoor Jaggie dan vir ons die woord gaan bring. En nadat ons dan die aanlyn kykers gegroet het, sal ek net weer dan die afkondigings vir u deurgee. Prys die naam van die Here. Baie dankie, Boruska. Dankie, pastoor. Goeiemôre gemeente. Baie Boruska. Sê vir die persoon wat ons bly is hier. Wees op die regte plek vanmôre. Kom ons lekker saam en smaak hier, is dit dan groot. I see back in my life.
Lord, and you be our Lord, seeking your face this morning. We give you all the glory and honor. Thank you.
wil ek net vir u sê, die Here wil met jou tyd spandeer. Halleluja. Jy kan die sitplekke neem. Die Here wil vanmôre kom en wil jou bedien. Die Here wil vanmôre in die volheid van sy krag wil hy jou oplig. Die woord sê, kyk, ek staan en klop, na die een wat hoor en oop maak, sal ek ingaan na hom toe en by hom maaltyd hou en hy by my. Die Here is 'n gentleman en hy is gereed om jou te bedien. Hy is gereed om jou heel te maak en daarom vra ek vanmôre, wil jy nie maar jou hart oop maak? Wil jy nie maar sê, Here, kom. Kom bedien my, kom versterk my, kom gee my krag uit die hemele uit. Amen. Loof die naam van die Here. Baie dankie, Marike, is jy reg vir ons? Ek is reg. Loof die Here, ons is baie opgewonde. Baie dankie. Die liedjie het actually twee aspekte. Die eerste is sê, dankie Jesus vir wat jy vir my gedoen het. Maar dankie dat jy, wat jy nog gaan vir my doen. Ons gaan allemaal deur sy siel in ons lewe en ons verweer, die Here is met ons. En hy het nooit sy promise nooit raak waar gekom vir ons nie. So ons moet maar net glo en vertrou op hom. Prys die Here, dis Pinkstertyd. Halleluja.
dit maak my opgewonde. Halleluja. Loof die Here. Ons lees natuurlik van Pinkster in Handelinge hoofstuk 2. 10 dae nadat die hemel die Here Jesus opgevaar het in die hemel. Hy het vir hulle gesê hulle moet wag in Jerusalem totdat hulle met krag versterk is deur die Heilige Gees. En ons lees in Handelinge 2 van hierdie wonderlike gebeurtenis. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Hulle het gespreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Halleluja. En dan lees ons natuurlik ook hoe dat Petrus nou hierdie gebeurtenis verklaar. En ek gaan net van vers 14 tot 21 weer lees. Maar Petrus het opgestaan en met die 11 sy stem verhef en hulle toegespreek. Dis nou al die Jode wat daar vir die Pinksterfees by mekaar gekom het in Jerusalem. Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister na my woorde. Hierdie mense is nog nie dronk soos julle dink nie. Want dis nog maar die 3de uur in die môre, dan oor 9 uur in die môre. Maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. In die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle jongelinge sal gesigte sien en julle ou mense sal drome droom. Al hierdie bonatuurlike dinge sal gebeur met gelowiges. En ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dag van my gees uitstort en hulle sal profeteer. Ek sal wonders gee bo die hemel en tekens onder op die aarde, bloed en vuur en rookdamp. Die son sal verander in duisternis, die maan in bloed vir 'n groot en weerligte dag van die Here kom en elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Halleluja. En dan gaan Petrus voort om vir hulle die uitleg te gee volgens die skrifte wat daar gebeur het en dat Jesus die saligmaker is. En dan sê ek van vers 32 lees ons dan verder en hierdie Jesus het God opgewek waarvan ons almal getuies is. Nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Want Dawid het nie in die hemel opgevaar nie, maar hy self sê die Here het gespreek tot my Here, sit aan my regterhand, totdat ek die vyande gemaak het 'n voetbank van die voete. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet dat God hom Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. En toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, wat die Here ons God na hom sal roep. Halleluja. Prys die Here. Dit sluit al die gelowiges in. Jesus het ook in sy hoëpriesterlike gebed gebid vir almal wat sal glo deur die apostels se verkondiging. Dit sluit ons in tot vandag toe. Kan iemand sê prys die Here? Die belofte is vir my. Amen, sê dit hardop. Die belofte is vir my. Die belofte is vir my. Die belofte van die doping in die Heilige Gees.
Halleluja. Nou ek wil net die Here vanmôre baie dankie sê vir Pinkster. Halleluja. Amen. Voordat ek begin, wil ek net nog 'n skrifgie lees. Want omtrent 'n jaar daarna toe Petrus agter Paulus met sy tweede sendingreis besig was. Lees ons in Handelinge hoofstuk 19. Het hy in Efese gekom. En hy vra vir sy vir die disippels wat hy daar gekry het. Vers 2. Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Hulle antwoord hom: Ons het nie eens gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie. Nou ja, net soos daar vandag baie mense in die kerk wat nog nie eens gehoor het van die belofte van die Heilige Gees. Misschien praat ek vanmôre met party van die daaromtrent. Nou hoor wat het hier gebeur. Hy vra hulle: Met watter doop is julle dan gedoop? Hulle antwoord met die doop van Johannes. Daarop sê Paulus: Johannes het met die doop van bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom. Dit is in Christus Jesus. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. En Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer en altesaam was omtrent 12 manne. So hier sien ons weer baie later dieselfde ervaring. Dieselfde ervaring en die Samaritane gehad, Paulus gehad, het die kerk van die Here Jesus Christus in die begin gehad en dank die Here vir Pinkster en hoe die Heilige Gees uitgestort was bietjie meer as 100 jaar terug op die kerk, ook hier in Suid-Afrika. Prys die Here. Nou ja, ek gaan nou vanmôre bietjie met u gesels en baie van my eie getuienis met u deel. En ek vertrou dat dit tot seën sal wees, want dit is wonderlik om gedoop te wees met die Heilige Gees. Dis heerlik om in tale te kan spreek. Prys die Here. Kan ek net sien met die opsteek van hande, hoeveel van julle praat in tale? Hier is nog 'n paar, maar baie nie. Groot meerderheid van ons het nie die hand opgesteek nie. Dit sê vir my dat daar is 'n behoefte aan die dooping in die Heilige Gees en dat ons moet aangespoor word om dit te soek met ons hele hart. So ek is baie dankbaar daarvoor. Ek wil jou dan aanspoor vanmôre om jou erfdeel in besit te neem. Amen. Ja, dis jou erfdeel, dis jou belofte, dit is deel van wat die Here Jesus Christus vir ons verwag het toe hy die Heilige Gees gestuur het, want hy is die doper in die Heilige Gees en met vuur. Amen. En daaroor kan baie gesê word, maar ek wil vanmôre jou aanmoedig om absoluut te gryp en te neem wat jou toekom. Amen. Dit kom jou toe om gedoop te word in die Heilige Gees en die Here te kan verheerlik en in tale te kan bid en in die bonatuurlike te wandel. Amen. Dit is wonderlik en ek dank die Here daarvoor. So na jou bekering en wedergeboorte en doop is daar ook nog die dooping met die Heilige Gees. En die teken van die dooping in die Heilige Gees is om in tale te spreek of om te profeteer. In ander woorde, daar is 'n werking van die Heilige Gees in jou binneste en dit maak as het ware die fonteine van jou gees oop en dit borrel uit tot lof en eer en heerlikheid van die Here. Elke ene se getuienis is dalk nie presies soos die ander sinne nie, maar mense wat gedoop is in die Heilige Gees weet dat net soos met die wedergeboorte, dit waarlik met my gebeur het en dit het my lewe, my geestelike verhouding met God en my wandel met God totaal op 'n ander vlak geplaas. Amen. Halleluja. Prys die Here. Nou ja,
Ek wil net vanmôre so 'n bietjie my eie getuienis met u deel en ervarings met u deel hier omtrent ter aanmoediging. Nou ja, ek het die Here te geroep in 1965 tot die bediening. Ek het begin studeer by die Afrikaanse Baptiste Seminarium in Kempton Park in 1966 en terwyl ek 'n toegewyde lewe geleef het aan die Here en regtig ernstig gebid het en die skrifte ondersoek het, ek meen ek was 'n Bybelstudent en besig om myself voor te berei vir die bediening, het ek agtergekom uit die woord van die Here, daar ontbreek iets in my lewe. Ons het preek geleenthede gehad en so meer, resultate was nie te goed nie, en ek het nie die behoefte gehad om te sê, Here, ek het die doping van die Heilige Gees nodig. Dit was die begin van die charismatiese beweging, en my kamermaat, John Bowman, hy was 'n lidmaat gewees by Hatfield Baptiste Kerk in Hatfield, Pretoria, en dit is waar onder die Baptiste die eerste charismatiese beweging of doping in die Heilige Gees begin plaasvind het, en hulle het later weggebreek in 'n onafhanklike gemeente geword, maar dit is nou 'n lang story. So hier by die begin van die charismatiese beweging, ek het in daai stadium nog geen bande gehad met die Pinksterkerk of die AGS of PPK of van die Evangelie Kerk nie. Maar ek het gesien dat God is besig om sy gees uit te stort. Toe kry ek 'n getuienis van 'n Methodiste kerk in Nigel waar die Heilige Gees net begin oorneem het. En ek kontak toe daardie predikant, sy van was Scott, en ek maak 'n afspraak met hom, en dit was nog die 31ste oujaarsdag. Hier 12:00 die middag kom ek daar aan in Nigel, en ek gesels met hom, en hy bid vir my, ag, en hy die Here vul my met die Heilige Gees, en ek het daar in tale gespreek, seker vir 'n uur of drie, voordat ek daar nou weer terug is, en ek het net gevoel, wauw, dis wonderlik, en toe wil ek net mense wen vir die Here. En op een het ek seker meer mense gewen vir die Here as later in my pastorale bediening. Want die vuur was daar, die ywer was daar, die gretigheid was daar. Daai tyd kon jy nog mense oplaai, jy weet, want almal was nog nie. Mense was in die army, die ouppies opgelaai, ander ouppies, skoolseuns, studente en so meer, almal het by die duim gery. As jy iewers wil heen gaan, dan staan jy langs die pad. Is dit reg? Onthou julle nog daai goeie dae? Veral as jy 'n baadjie of 'n uniform aan het, dan weet jy, dit was so goed gesindheid geweest. Maar my doel was om die evangelie te deel en iemand vir die Here te wen. Nou dit is nog net kortliks my eie ervaring. Later toe ons in die bediening toegetree het in Augustus 71 het ons na Eskort Natal gegaan, ek en my oorlede vrou, en Mentie was toe al gebore, Lisette was amper op die punt om gebore te word, sy is ook in 27 Augustus gebore en so aan, het ons daar in daai gemeente ingeval en die Here het ons regtig geseën en die gees van die Here het gewerk. Ons het net 'n kleinerige saaltjie gehad. Daar kon seker omtrent so 120 mense in die saal kom, dan sou dit propvol gewees het. Maar ons het die dinge van die Here daar baie ernstig geleer ken. En dit was my voorreg gewees daai tyd om vir pastoor Frikkie Viljoen, hy was ons voltydse evangelis. Weet nie of daar ouens is wat nog vir Frikkie oor die Frikkie kan onthou die hier en daar. Ja, hy was 'n toegewyde man van God. En die kerk het daai tyd geweldig sterk gegroei deur die werking van die Heilige Gees en ons voltydse evangeliste gehad. Frikkie het dan 'n hele week by ons gebly. Gewoonlik begin jy met 'n 10 dae veldtog in 'n gemeente met so 'n evangelis. Jy begin Vrydag, jy gaan deur tot die volgende naweek aan die einde. En in die loop van daai tyd, elke aand kom die mense en hulle kom al meer. En wie wat trek die mense? Die werking van die Heilige Gees. Die manifestasie van die krag van die Heilige Gees. Nie net die woord nie. Nie net die woord verkondiging nie. Maar die werking van die Heilige Gees. En deel van daai geld was natuurlik om vir mense te bid.
vir die dooping in die Heilige Gees. Ek kan nie onthou dat die laaste Vrydag, ek meen op 'n so Vrydag aand het hulle gebid vir die dooping in die Heilige Gees. Nou oor die Latina was daai tyd nog glad nie gedoop in die Heilige Gees en sy was ook groot gemaak in die Baptiste kerk en so meer. Hulle het wel groot gedoop, maar verder was daar nie eintlik geestelike gawes of iets van die aard nie, net die prediking van die evangelie. Maar die gevolge sy het nog baie soort van teruggehou en beskroom gewees. En Ina was groot vriendin van Leni Stokes. Nou Leni leef nou nog en ons het nou die dag gepraat oor al die mooie dinge wat die Here gedoen het vir ons daar in daardie begin dae van ons bediening in Eskom Natal. En Leni sê vir my, Jaggie, onthou jy nog toe ek en Ina gedoop is in die Heilige Gees? Sê ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Nou hulle was so, hulle het altyd in die agterste bank gesit, maar nou kom die uitnodiging, Frikkie het die ouens vorentoe geneem, nooi en dan hulle so in 'n groot kring gestaan en dan gaan hy van persoon tot persoon en hy bedien en hy bid en hy moedig aan vir die dooping in die Heilige Gees en so voort, jy weet. En Leni sê, as jy gaan, sal ek gaan. En sy sê, okay, kom ons gaan. En hulle staan daar. En jy weet, wanneer jy bid vir die dooping in die Heilige Gees, moet jy nie haastig wees nie. Jy moet wag op die Heilige Gees. Jy kan nie vir die Here sê, doen dit. Jy weet, jy moet wag nou, dat die Heilige Gees voorneem. Daar word musiek gespeel, en die ouens gaan bid die Here, en hulle prys die Here, en hulle gee die eer, en hulle steek hande op, en tydje gaan het een boekie moeilik, daar persoon moet een boekie begeleid word en gehelp word om te begin om die salwing van die Here te ervaar en die dooping in die Heilige Gees te begin spreek in tale en so weer, maar Ina had altyd hierdie twyfel gehad aan die egtheid hiervan. Jy weet, sy was baie kritisch geweest ten opsigte daarvan en Frikkie kom by haar en hy begin vir haar profeteer. Hy profeteer vir haar van wat sy as 'n kind ervaar het en dingetjies wat sy as 'n kind gedoen het en daar gee die Here vir haar die absolute deurbraak dat hierdie is bonatuurlik. Hoe sou hy dit weet? Dis dingetjies wat sy alleen geweet het. Dit was die gawe van kennis en profesie wat daar gewerk het. Dit onmiddellik het die hart verander en die gees gesmag en toe begin sy in tale spreek en word kragtig met die doop, met die Heilige Gees gedoop en leer die ook. Wat 'n deurbraak, halleluja. Ek weet nie of jy nog kan onthou of jy ook so in 'n kring gestaan het, iemand vir jou gebid het en jy deurbraak gekry het in die krag van die Heilige Gees nie. Prys die Here. Nou hier in die gemeente het ons dit ons gedoen en ek het partykeer ons genooi soos pastoor Raymond Lombard jare terug in Monti Eloff en so meer mense wat absoluut die salwing en die gees en die vermoë gehad het om mense te help om gedoop te word in die Heilige Gees. Maar dit is so kragtig. En weet van daai oomblik af wat sy gedoop is in die Heilige Gees en die Here vir haar begin het ontwikkel in aanbidding. Aanbidding en lofprysing vir alweer musiek en so meer. Onthou nog waar ons ook al gegaan het as Tina op die orgeltjie geklim het en sy begin speel, dan sak die salwing van die Here op die gemeente toe. Dit is baie, baie kosbaar. Jy weet, vir myself, het die dooping in die Heilige Gees ontsaglik baie gedoen en beteken. Ek het meer mense van die Here gewen, ek het meer vrymoedigheid gehad, ek het meer te geloof en vertroue gehad, dat die Heilige Gees nou gaan werk. Amen. Daar was ook kere wat ek met onrein gees te doen gehad het, waar die Heilige Gees kragtig gemanifesteer het in my opgestaan het en ek deurbraak gekry. Daar was kere gewees waar die Here mens absoluut net verras. Jy kan nie, dit is nie soos 'n, hoe sal ek sê, dit is nie soos 'n, jy weet, nou gaan die Here werk of ek kan nou vir die Here sê, doen dit en doen dat nie. Ek onthou baie jare terug, was daar een prediker aan die rand by een charismatiese gemeente en hulle het een soort van een uitdaging vir hom gebied om mense te genees. En toe was die hele media daar en so meer en so meer en niks het gebeur nie. Wat het dit gesê?
Die Here laat hom nie in 'n boks druk nie. Hy werk die gawes soos hy wil, wanneer hy wil. En ek het net hier verslae gewees oor die verrassende element wat die Here het om met mense te praat en te deel. Ek onthou jare terug in Pad oor Nakel het ek 'n ouderling gehad en ons het pas van vakansie af teruggekom. Dit was hier in die middel van Januarie en ek gaan toe huisbesoek by hulle en ons sit te gesels en praat oor hierdie en daardie en so voort en so meer. En ek sê nou maar goed, kom ons bid saam. Ek wil nou weer aangaan. En terwyl ons bid, kom die Heilige Gees se krag oor my. En ek lê my hande op en ek hoor myself dinge sê. Ek kan as het ware hoor hoe die Heilige Gees deur my spreek tot hom. En hy vertel, en die Heilige Gees vertel vir hom presies wat is sy omstandighede by die werk en dat hy by my man 'n groot verandering gaan hê in sy werk en so meer. Dit was spesifieke tydgebonde profesie wat nie net in die algemeen was, dit was baie spesifiek geweest. En agterna dacht ek, ja, Here, wow, nou moet ons net wag en kyk. En het precies alles net so uitgewerk. Een paar jaar daarna reik een boer af, vereniging toe, van der Bijlpark af. En terwijl ek rij, is ek bezig om in tale te bid. En ek bid, en skielik begin dit baie ernstig raak. Ek begin nou baie ernstig, ek voel die Heilige Gees is nou bezig om krachtig in my te werk. En ek maak praat in tale en ek prys die Here en ek weet ek kom agter in my gees dat ek is besig om in te tree oor 'n saak. Daar was 'n broer in ons gemeente. Hy's eintlik was toe 'n Theose geestelike vader, hy's nou vandag in die bediening, maar destyds was hy 'n ambagsman in Eskor destyds en so meer en hy het 'n voorman gehad wat hom geweldig onderdruk het en verneder het en hom bespot het en so meer, want hy was besig om ander ambagsmane in die werkswinkel na die Here toe te lei en te bring. En hulle is vandag nog uitstaande Christene. Prys die Here daarvoor. Maar skielik vou dit net oop en ek sien presies wat met hierdie broer gaan gebeur. En daai aand toe gaan ek na hom toe en ek sê vir hom, luister, dit gaan so wees met jou. Hierdie voorman, hè, so en so en so gaan met hom gebeur. En binne 6 maande gaan jy die voorman wees van daardie dinges. En net 'n rukkie later gaan jy die afdelingshoof wees. En gaan die Here jou heeltemal verhef. En dit het presies net so in vervulling gegaan. Wat het gebeur? Die gawe van kennis en profesie het begin geopereer. Skus tog vir ek sê dis ek is mos lief om rond te staan. Maar nou moet ek net kyk vir die kamera. Jy weet dit is net wonderlik wanneer jy vloei met die Heilige Gees, hoe hy dinge kan openbaar en hoe hy jou kan gebruik in ander mense se lewens. Amen. Maar nie net dit. Ek kan vandag vir julle baie stories vertel. Hoe die Here my in klein dingetjies, ek noem dit klein dingetjies, want baie jare terug het ek mos my hobby was om ou sitroens te restaureer. Dit was baie staatsgoed. Waar kry jy die onderdele? Waar dit? Ek kan vir julle besig hou hoe die Heilige Gees my gewys het waarop te gaan kyk, wat om te kry en so weer. So weet jy wat hè? Selfs as jy daar besig is met jou ambag en jy sukkel om iets reg gedoen te kry, kan jy net sê, Heilige Gees, help my nou asseblief. Ek kan net voel wat ek hier doen. Help my net om dit reg te doen. En baie keer dan sukkel jy totdat jy vir die Here gevra het. En dan kom die Heilige Gees en hy gee jou net die vermoë om dit te kan doen. Weet, dit is net amazing om met God te wandel. Ek wil sê, en om met God te wandel, is dit nodig vir jou
ook deur die Heilige Gees vervul te word. En dat jy op hoogte is, dat jy daai kommunikasie het met God se Heilige Gees hier in jou binneste. En ek wil vir julle aanmoedig vanmôre om nie die gawe van tale en die gebede in tale te verwaarloos nie. Jy moet dit nie, jy moet dit opwek, jy moet dit beoefen. Daai mense kom van die doop in die Heilige Gees, hulle praat een of twee keer in tale en dan beoefen hulle dit nie. Of hulle twyfel daaraan of ek weet nie wat nie, maar hulle beoefen dit nie. Jy moet die gawe beoefen. Die woord van die Here gee vir ons ook lering wat dit betref. Prys die Here. Ek is bly dat hy vir ons so goed is. Amen. Halleluja. Ek dink wat verder vir my vreeslik belangrik is, is dat ek God se manne leer ken het. Ek het net 'n vrikkie verloop genoem. Ek kan Arthur Dipper noem. Dit was 'n man wat die kragtige werking van die Heilige Gees deur daai man het ek nog nie die gelyke begin vind nie, miskien daar by T.B. Joshua of so, maar verder waar hy was 'n God se man gewees. Jy met die krag van die Here gevloei. En weet jy, wanneer jy skouers skuur met hierdie tipe manne, geesgevulde manne, vryf dit op jou af. Amen. Dit vryf op jou af. Dit moedig jou aan. Dit spoor jou aan om op die Here te vertrou vir 'n hoër standaard van wandel met die Heilige Gees in jou lewe. En ek kan vanmôre baie goed vertel wat ek gesien het met my eie oë. Hoe die Here genees, hoe die Here verlos, hoe die Here bevry. Maar al wat ek vir jou vandag sê is, wees jy net bereid om in die geloof die stap te neem wanneer die Heilige Gees roer in jou binneste. Amen. Hy het 'n manier om jou aan te skakel. Hy het 'n manier om net daai switch, daai skakelaar by jou aan te sit en nou weet jy is onder die leiding en onder die Heilige Gees krag en die werke van die Here kan gedoen word. Prys sy naam. Dis nie altyd net, hoe sal ek sê, waar mense siek was of gebrek het of voor gebid moet word nie, maar wanneer jy projekte aanpak, wanneer jy beplanning doen, wanneer jy voor 'n kruispunt staan, jy het die salwing en die leiding van die Heilige Gees so nodig. Ek kan nie sonder die Heilige Gees my lewe suksesvol aanpak nie. Dis my oortuiging en dis hoe ek jou wil aanmoedig vanmôre. Ek wil sê God is steeds gretig om gelowiges te vul met sy Heilige Gees. Die belofte is jou. Nou wil ek hê jy moet ten slotte net vir my blaai na 1 Tessalonisense hoofstuk 1. Nou hier, as jy in Handelinge 17 gaan lees, dan sien jy by Paulus se tweede sendingreis het hy by Tessalonika aangekom. En hy was net 3 weke daar besig gewees om in die sinagoge lering te gee. En die skrif sê dat 'n groot aantal Grieke, dit wil sê nie Jode, het ook graag kom luister. Hulle was gretig gewees om die Here God te ontmoet en te ken. Maar die Jode wat so afgunstig was op Paulus, het groot oploop veroorsaak en Paulus kon nie verder daar werk nie. Hulle het hom weggestuur en hy het Berea aangekom en daar het hy vir 'n hele tydjie lank lering gegee en onderrig gegee. So die gemeente van Tessalonisense was so as ware toetsaf, so 3 weke, 4 weke was die gelowiges geroep deur die Here en daar het 'n klein gemeente ontstaan. Hoe hulle gegroei het, weet ek nie die getalle nie, maar hier sien ons in Paulus se brief aan hulle kry ons spesifieke aanduiding van hoe die krag van die Heilige Gees daai gemeente ondersteun het. Kom ons lees van vers 2 af. Dis 1 Tessalonisense hoofstuk 1 van vers 2. Ons dank God altyd oor julle almal as ons aan julle dink in ons gebede. En onophoudelik
in gedagte hou die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde en die lydsaamheid van julle hoop op ons Here Jesus Christus voor ons God en Vader. Omdat ons weet van julle verkiesing, broers, wat deur God bemin word. Want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen nie, maar ook in krag en in die Heilige Gees en in volle versekerheid, soos julle weet hoe danig ons onder julle om julle ontwil gewees het. En julle het navolgers van ons geword en van die Here deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het met die blydskap van die Heilige Gees, sodat julle voorbeelde geword het vir al die gelowiges in Macedonië en Achaia. Want van julle uit het die woord van die Here weerklink, nie alleen in Macedonië en Achaia nie, maar ook op elke plek het julle geloof in God uitgegaan, sodat ons nie nodig het om iets daarvan te sê. Nou lees daai gedeelte weer en dan vra jy jouself af, wat was die rol van die Heilige Gees en die vervulling met die Heilige Gees in hierdie gelowiges se lewe? En dan maak jy die afleiding, dit was nie net woordverkondiging nie, maar dit was ook die kragtige vervulling met die Heilige Gees, want daar was blydskap. Dit is een van die tekens van die dooping in die Heilige Gees. Jy raak opgewonde, man, jy is bly, man, jy is vurig van Gees, jy is dankbaar voor die Here. Halleluja. Dit is asof jy soveel krag in jou hart ontvang het, dat jy vir enige iets kan sien. Die verdrukking en die probleme en die uitdagings om 'n kind van die Here te wees, om 'n Christen te wees in daai wêreld, daai tyd, het hierdie mense absoluut teergedra. Halleluja. En die gemeente het net gegroei. Amen. Vriende, onder sulke vervolging kan die gemeente nie groei tensy die bonatuurlike werking van God se Heilige Gees teenwoordig is. Halleluja. Amen. Amen. Ek wil julle aanmoedig om 'n volle oorgawe te maak aan die Here. Halleluja. En dan sluit ek af met 2 Petrus hoofstuk 1. 2 Petrus hoofstuk 1. En ek lees vers 10 en 11. Petrus sê, daarom broeders, moet julle jou des te meer beijver om julle roeping en verkiesing vas te maak. Want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. Halleluja. Wat beteken dit om jou roeping en jou verkiesing vas te maak? Dit beteken jy vat jou erfdeel. Amen. Dit beteken jy neem elke belofte wat God vir jou het ernstig op. Jy strewe daarna, jy gryp daarna. Jy los dit nie een kant nie. Jy sit dit nie ander kant toe nie. Jy sê nie vir jouself, ach, ek is nou gered, dis seker nie vir my nodig nie. Want weet jy wat, om gevul te wees met die Heilige Gees beteken, jy met jouself 100% aan die Here oorgee. Halleluja. Jy kan nie halfhartig wees nie. Jy moet absoluut jouself aan die Here oorgee. 'N volle oorgawe maak. Soos ons nou gesing het, move me now. Move me now. Holy Spirit, make my life whole again. Jy weet die Heilige Gees moet jou heel maak. Jou gebrokenheid, jou teleurstellings, jou twyfel, jou stryd, jou sonde, waarmee jy stryd het en al daai goed, dit moet uitgesorteer word. Die Here wil jou uitskit en jou vernuwe en jou vol met sy krag en blydskap. Halleluja. Amen. Ja. Alles vir Jesus. Alles vir Jesus. Dis hoe ek my roeping en verkiesing vasmaak. En weet jy wat nie, dan gaan jy nie struikel nie. Dan gaan hierdie aardse goeders en sondes en begeerlikhede van die vlees en al daai goed gaan nie meer 'n prioriteit wees in jou lewe nie, want jy het nou ander prioriteite.
Jy het 'n ander prioriteit en 'n ander wens. Jy sit aan die voete van die Here en jy leer hom. Jy leer sy woord, jy leer sy kennis van hom en hy begin jou magtig seën en gebruik. In vers 11 sê, so, want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die koninkryk van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Amen. Liewe vriende, wat ek vir jou sê, nee, om vervul te word met die Heilige Gees en met God te wandel in alle oorgawe, daar is nooit enige spyt daaromtrent. Amen. Dis iets waaroor jy nooit spyt sal kry. Maar as jy geestelik trap in die agter, as soveel woorde, ek moet nou my woorde kies, maar as jou verhouding met die Here nie jou passie is en jou lewe is nie, dan dink ek jy wonder ook seker of jy dit gaan maak aan die einde. Nee vriende, asseblief. Asseblief, liewe gemeente, elkeen van ons moet absoluut seker wees, as ek my asem hier uitblaas, gaan ek regtig na die Here Jesus. En weet jy wat nie, jy kry daai versekering en daai blydskap en oortuiging as jy weet, jy het ook jou alles om te gee. En wat hy vir jou aangebied het, jou erfdeel, het jy omhels, het jy gegryp, het jy geneem en gesê, Here, dis myne. Halleluja. Prys die naam van die Here. Want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Ek sê dis Pinkstertyd. Halleluja. Prys die Here. Prys die Here. Ek wil jou motiveer om op die Here te vertrou. Volgende week is die Here my spaar en sê wil, dan wil ek graag praktiese stappe met jou deel hoe jy gedoop kan word in die Heilige Gees. Daar in jou binnekamer, daar by jou huis, waar jy is, waar jy ry in die kar. En ek gaan vir julle ook vertel van mense wat dit so ervaar het. Natuurlik, met hierdie COVID storie, vind dit ons nou 'n bietjie moeilik om hier in die kring te staan, mense te bedien, want jy is met hulle en sovoorts en sovoorts. Maar dit verhoed nie waarom jy nie die Here kan vertrou om jou te vervul met die Heilige Gees, dat jy kan begin spreek in taal. En dit verhoed nie dat jy op alle plekke waar jy is kan begin opborrel en die gawe van die Heilige Gees opwek. Spreek meer, bid meer in tale, want dan stig jy jouself en jy is in 'n noue verhouding met die Here. En weer wat ek jy so in tale praat, dan kom jy daar agter, jy praat dan weer in 'n ander taal. En daar's 'n ander anksie, daar's 'n ander salwing betrokke daarmee. Jy word 'n instrument, jy word 'n instrument van die Heilige Gees en hy vloei en hy werk met jou. Verbreed jou visie. God wil jou gebruik. Amen. Prys die Here. Halleluja. Amen. Kom ons doen 'n gebed saam. Here, ek wil vanmôre vra dat U goddelike Heilige Gees die stempel sal sit op hierdie boodskap en elke honger siel sal vervul. Here, verwek ook 'n honger en 'n begeerte na die volheid van die Heilige Gees en die dooping in die Heilige Gees aan elke een wat my gehoor het vanmôre. Ek bid, Here, dat U Pinkster sal stuur in elke huis, in elke lewe, in elke gelowige, sodat ons versterk kan word met die blydskap en die heerlikheid en die oorwinning van die Heilige Gees in ons lewens. Vroom ons op, Here, vernuwe ons, Here, versterk ons, Here. Ons dank U daarvoor in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus, dat die belofte steeds stand hou. Halleluja. Die belofte is vir julle en vir julle kinders. En nie wat daar ver is, want die Here na hom sal roep. Dankie Here vir die hemelse roeping in ons lewe. Dankie vir die wedergeboorte. Dankie dat ons kinders is van die lewende God. Dankie dat ons gehoorsaam kon wees om gedoop te word in water. Doop ons ook nou weer met die Heilige Gees en krag, Here, in die hele gemeente, Here. Vernuwe ons. Ons bid dit in Jesus wonderlike naam.
Here, gee dat hierdie week wat voor lê, ons gefokus sal wees op hierdie tyd, hierdie geseënde tyd. Honger sal word, meer en meer sal dink hieroor, bid daaroor en sal begeer om met U krag gevul te word. Ons vertrou dit alles aan U toe in Jesus lieflike naam. En ons sê vir U baie baie dankie. Amen. Kom ons vier dan speel vir ons baie deur my. Halleluja. Dan sing ons dit saam. Dankie Veruska. Loof die Here. Kom ons staan gemeente en ons sing dit. Mag hierdie eenvoudige koortjie wat sê baie deur my. Jou gebed wees wat net jou sal wees. O halleluja, die Here gaan jou seën en jou gebruik om een van sy wonderlike naam. Wees ernstig met die Here. Vertrou op hom. Van die gees van die Here besit neem van jou gees en jou gedagte. Dankie vir ons waardeer. Dankie vir ons koortjie.